voorreg om saam met julle te wees, wel nie in die huis van die Here nie, maar waar ons kom, kind van die Here, moet ons die huis van die Here wees. Is dit nie waar vanmôre nie? Ek bid dat die Here God sal salf en sal seën vanmôre. Ek moet ook om verskoning vra, ek was meer geluister na die weerbureau as na Jesus, dat ek gesê het ons het nie vanmôre diens nie. Verskoon my daarvoor asseblief tog, maar bid asseblief vir my. Hierdie is vir my 1000-maal moeiliker as om in die kerk te preek, om so na mense eie gesig te kyk. Dit is nie baie lekker nie. Ek gaan vir Suster Selma vra om vir ons te open met gebed asseblief. Kom ons bid vir hierdie diens dat die Here sal salf en seën. Vader, ek kom in die wonderlike naam van Christus Jesus. Ek sê vir U baie dankie, Here, vir hierdie dag. En dankie, Here, dat U met ons is. U woord sê, as God vir ons is, wie kan teen ons wees? Ek bid vir die prediker van die oggend en ek sê dankie vir die liefde en ek bid vir elke persoon wat die boodskap sal kry, dat dit in hulle harte sal kom, in die naam van Jesus. Amen. Amen. Prys die Here. Ek hoop ek is op live, kind van die Here. As daar miskien net iemand is wat net vir my 'n thumbs up kan gooi. Ek het nou wonder nou of ek op live is, maar ek vertrou die Here. As daar iemand is wat luister, gooi net vir my thumbs up om te sê ek is op live. As ek nou nie op live is nie, dan moet ek dit maar net op YouTube doen, kind van die Here. Ag, ek sê weer, dis 'n voorreg, dis 'n voorreg bo voorregte om Jesus se woord te bring. Prys die Here. Ja, ek sien daar's niemand online nie, so ek hoop maar ek is online. Prys die Here. My tema vanmôre, want julle was soos dwalende skape, maar nou het julle teruggekeer na die herder en opsigter van julle siele. Halleluja. Ons almal het gesondig en dit ontbreek ons aan die heerlikheid van God, kind van die Here. Hoor mooi vanmôre, prys die Here. Ek sien daar kom dan iemand op. Halleluja. So ek is dan online, prys die Here, want julle was soos dwalende skape, kind van die Here. Ons moet nooit vergeet die rots waaruit Jesus ons gekap het. Ons was almal soos vuil varke, man, maar Jesus het gekom en ons uit die moddersluik uit kom optel en het ons kom was met sy kosbare bloed, want julle was soos dwalende skape, maar nou het julle teruggekeer na die herder en die opsigter van julle siel. O, ek is so bly. Hy is my herder, halleluja. Hy is die opsigter van my siel. Hy sê, ek het die Heilige Gees, die trooster, gestuur om te waak oor julle, halleluja. Prys die Here. Hy waak oor ons met 'n verskriklike, weet jy, as jy dink jy's lief vir jou kind, weet hoe lief is Jesus, Vader God vir jou, dat hy Jesus in jou plek gestuur het, sodat jy kan lewe, al het jy ook gesondig. Die teks vanmôre, 1 Petrus 2 vanaf vers 1, as daar iemand is wat sy Bybel het, kom ons lees saam. Hy sê, lê dan af alle boosheid en alle bedrog en gefeinsheid en afguns en alle kwaadpratery. O, kind van God, jong, iemand sê nee, ons wat in die Jesus dien, ons skinder nie meer nie, ons ry net gebedsversoeke uit. Nee, jy lieg, jy skinder man, kind van die Here. Weet jy, toe ek die stukkie lees, toe wys die Here vir my so in die gees, 'n Bobbejaan, hulle sê, ek het dit nooit self gesien nie, maar ek hoor hulle sê dit werk. As jy 'n Bobbejaan wil vang, dan vat jy 'n pampoen en jy maak 'n gat dat sy hand net daar kan ingaan en jy los daai pampoen en jy bind hom vas, daai pampoen. En weet jy, hierdie Bobbejaan kom in en hy druk sy hand in hy gat en hy maak sy hand vol en hy is te dom om te los dit wat hy gevat het. So baie kere, kind van die Here, hoor gou, is boosheid en bedrog en gefeinsheid, afguns en alle kwaadpratery, is dit wat ons in ons hande het, kind van die Here, en ons moet dit laat los sodat ons vry kan word om God te dien. Halleluja. Moenie soos 'n Bobbejaan gevang word met 'n ou gaatjie, kind van God, om te sê, o, ek moet by mekaar maak, ek moet afgunstig wees op ander mense, ek moet boosheid hê in my hart. Halleluja, ek moet afguns hê nie, ek moet kwaadpratery. O, dis al 'n ding wat loop onder die kinders van die Here. en verlang. Verander dit, kind van die Here. Haal jou hand vanmôre uit daai pampoen uit en verlang sterk soos 'n pasgebore kindertjies na die onvervalste melk van die woord. O kind van die Here, begin die woord te bestudeer. Vra vir die Here, Here, gee vir my openbaringe uit die woord, dat ek sal weet die woord alleen maak my vry. Halleluja. Dat ek vrygekoop sal word deur die woord van God, die bloed van Jesus Christus, soos 'n pasgebore ou babatjie wat roep na sy mammie om sy melk te kry. So moet ons roep na God se woord. Halleluja. So moet ons soek na die werklikheid, die waarheid. Jannie Pretorius het altyd gesê, die waarheid is 'n narheid, maar hy hou jou uit die gevaar uit. Is dit die waarheid, kind van die Here, dat jy daardeur opgroei? Halleluja. Prys die Here, man. Weet jy wat, as jy groei in die Here, halleluja, man, dan dra jy die vrug wat by die bekering pas. Is dit die waarheid? Jou groei in die Here word getoets daarin. As jou boom geskit word, sal jy bly by die Here, sal jy die liefde van die Here Jesus Christus nog kan skyn. As jy ten minste gesmaak het dat die Here goedertierend is, halleluja. Ons moet dit smaak, ons moet dit weet dat God goedertierend is tot die dag wat ons asem uitblaas. So moet ons ook goedertierend, so moet ons ook goed wees aan ander mense, kind van die Here. Hy sê, kom na hom toe, die lewende steen, halleluja. Hardloop vanmôre terug na die Here toe, gooi jou hande in die lug, hands up vanmôre en sê, Here, ek het gesondig en dit ontbreek my aan die heerlikheid. Ek kom net soos ek is, Here, soos 'n ou klein babatjie, en ek kom soek hierdie melk by U. Here, voed my vanmôre, vul my vanmôre opnuut met die heerlikheid, die liefde en die genade. Ek weet nie van jou nie, maar ek het baie meer salwing in my lewe nodig. Halleluja, want dis die salwing alleen wat die juke verbreek. Hy sê deur die mens wel, hy sê kom na my toe, die lewende steen wat deur die mens wel verwerp is. O, ons moet hom tog nooit verwerp nie. Ons moet hom lief hê met ons hele hart, ons hele siel en ons hele verstand en al ons kragte. Maar by God uitverkore en kosbaar is, halleluja. Baie keer, kind van die Here, dan voel ons ook ons is soos 'n uitgegooide steen, maar weet mooi vanmôre, staan net op die rots Jesus Christus, halleluja, en laat julle ook soos lewende stene opbou tot 'n geestelike huis, halleluja. O, laat toe dat Jesus aan jou kap, laat Jesus toe, kind van die Here, om dit wat nie Jesus is nie uit jou uit te kap. Ek wil net vir jou vertel van die vroutjie wat kanker het, en terwyl hulle in aanbidding is en sy is onder die salwing van die Here, toe roep sy uit, Here, dit wat U nie kan aanbid saam met my vanmôre nie, jy kom uit in Jesus naam. En die volgende oomblik toe kom die swart kanker uit haar uit, halleluja. 'n Heilige priesterdom om geestelike offers te bring wat aan God welgevalle is deur Jesus Christus. O, kind van die Here, hoor mooi vanmôre, ons moet 'n welaangename reuk in God se hande sit, in sy neus sit, 'n priesterdom om geestelike offers. Ons moet priesters en leiers vir die Here wees, halleluja. Daarom staan ook in die skrif, kyk, ek lê in Sion uitverkore en 'n kosbare hoeksteen, en die wat in hom bly, sal nooit beskaam word nie, halleluja. O, as jy net by Jesus kan skuil, as jy net by die Here God kan skuil, sal jy nooit beskaam word nie, hoor jy vanmôre? Weet jy, ek roep dit vanmôre uit, dankie Here, dat ek vir 30 jaar by U kon skuil, halleluja. Ja, meer is dit my hele lewe agter, as ek dink aan my grenstyd, hoe die Here my deurgedra het, deur hinderlaag wat ons moes gesterf het. As ek my hele lewe kyk, kind van die Here, hoe die Here my bewaar het van motorongelukke wat ek moes ingewees het en ander mense was daai dag in en hulle is oorlede en ek lewe, halleluja. Vir julle dan wat glo, is hy kosbaar. Glo jy vanmôre hy is jou redder? Glo jy vanmôre hy is die blink môre ster? Halleluja, hy is die roos van Saron. Hy is vanmôre my sielsbeminde. Vir julle wat glo, is hy kosbaar. O, hy is so kosbaar vir my. Ek sê weer man, een van die dae, nee, voor die 29 jaar verby gaan wees, gaan die Here God ons seën en salf, halleluja. Maar weet jy, ons het gebly glo en geglo, hy is kosbaar. Sy woord is ja en amen. Ons het sy woord ingeknie. My vrou het elke oggend het sy die sak gevat en die geld, die papiergeld uitgeskit en gesê, dankie Here, want ek glo in manifestasie. Hoor jy vanmôre? Ek gaan net weer getuig, jare terug voor Kersfees, toe sit ons met niks. Ek praat van niks, mieliemeel pap, baie keer sonder sout en suiker. En ek sê vir die Here, ag jy het dit al gehoor, hoor dit vanmôre weer. En ek sê vir die Here, Here, u woord sê tog, al die skaap en bees op die 1000 berge is u sinne. Ek sê, ag Here, maak tog, het kan maar ou merino hamel wees, hy kan maar taai wees, maar hy moet lekker groot wees, dat ek lank kan eet. Ek sê, Here, maak tog vir my een los, en terwyl ek so bid, sien ek al die landbou weetbalk, en ek vat hom en ek knip 'n skaap uit, en ek sê vir my vrou, die yskas, die vries is al lankal afgesit. Ek sê, sit hom aan man. Sy sê, ja, ons het nie krag vir dit nie, ons kan nie dit, ek sê, sit hom aan, hy moet begin koud raak, halleluja. Sy sê, vir wat? Ek sê, ons gaan nou 'n manifestasie doen, en ek sny daai skaapkop af, pote blaaie, ek maak hom mooi oop, en ek sê, maak op die yskas, is hy aan? Sy sê ja, en ek pak die skaapkop bo in, maar laat hy wegkyk van my af, sy oë na die ander kant toe nie, na my toe nie, en so pak ek die blaaie en die boude in, ek sê, maak toe. Die volgende dag toe bel iemand my, gaan nou nie 'n lang storie maak nie, hy sê, ja, kom gou deur, gou dat toe ek daar kom, toe lê die groote skaap daar, en ek het die papierskaap uitgehaal, en ek het die skaap inbetaal, ingepak, man, prys Here, ek glo in manifestasie, ek glo om die dinge te roep wat nie bestaan nie, asof dit bestaan. Vir julle dan wat glo, is hy kosbaar, maar vir die ongelowiges geld die woord, die steen wat die bouers verwerp het, het die hoeksteen geword, en die steen des aanstoots, en die rots van struikeling. Vandag nog, terwyl jy asem in jou neus gehad het, roep na hierdie rots, Jesus Christus. Steek jou hand vanmôre uit en sê, Here, kom my ongeloof te hulp, help my tog, Here, in Jesus naam. Vir die wat hulle daarteen stamp, omdat hulle aan die woord ongehoorsaam is. Jy kan alleenlik nie hemel toe gaan nie, kind van God, wanneer jy ongehoorsaam word aan God se woord, wanneer jy begin twyfel dat sy woord ja en amen. Evangelis Janie het altyd gesê, die waarheid is 'n narheid, maar hy hou my uit die gevaar uit, halleluja. Maar julle is 'n uitverkore geslag, wil jy dit vanmôre sê? Dankie my God, ek is 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom, halleluja. Jy dra 'n badge vanmôre, maar nie om hoogmoedig te wees nie, maar om dankbaar te wees, halleluja. Jy het gesag vanmôre oor elke demoon, elke siekte in die naam van Jesus Christus, om te verkondig die deugde van hom wat julle uit die duisternis geroep het tot sy wonderlike lig. Was jy bietjie uit die duisternis geroep? Waai bietjie jou hand vanmôre so en sê, dankie my God, dat jy my uit die diepte, uit die duisternis uit kom red het, halleluja, dat ek bloedgewaste kind van God is, deur God se genade alleen. Julle wat vroeër geen volk was nie, o kind van die Here, hoor mooi vanmôre. Ek was nou 'n droster man, hoor jy, ek was 'n droster, ek het goeie ouers gehad, maar die wêreld, ek was soos daai bobbejaan, my hand was daar binne in die pampoen, en ek het dit gesoek wat die wêreld wou gesoek het, en daar moes 'n dag gekom het, dat ek moes gebreek het, dat ek my hand moes oopgemaak het, en uitgetrek het, en opgesteek het na hierdie lewende God, en sê, Here, verander U my, Here, ek het al alles probeer, toe ek wil ophou rook, toe probeer ek alles, ek probeer daai goed wat jy in jou mond spuit, as spuit ek dit in my mond net so, of in my mond, dan ruik 'n sigaret vreeslik sleg, is net so rukkie, dan druk ek my neus toe, druk ek die sigaret in my mond, dan trek ek hom so 3 skote, dan stoot ek weer deur. Ek het bubblegum geëet, man, daai bubblegum wat jy moet kou, wat jy moet rook, en my gums was sterker as 'n hyena se, maar Jesus kom, halleluja, die Seun van God, en hy maak my vry in 'n oomblik. Die drank was dieselfde, kind van die Here. Toe ek my hand uithaal uit daai pampoen uit en sê, Here, help tog asseblief, ek steek my hand op en sê, help, toe help hy my, hy is vandag nog in staat, wat ook al jou pampoen vanmôre is, kind van die Here, om jou weg te hou van die Here af, haal jou hand uit die pampoen en steek jou hand vanmôre in die lug op en sê, Here, hierdie Bobbejaan kom vanmôre, want weet jy, sonder die Here is ons Bobbejane, man, hoor jy vanmôre, jy kan die slimste en die rykste mens wees, sonder Jesus is jy Bobbejaan, jy moet by die Here uitkom, want weet jy wat jou begeerte is, om dit wat daar binnekant is, dit wat wêrelds is, om dit vir jou te claim. Nee, soek eers die koninkryk van God en al sy geregtigheid en al die ander dinge sal vir jou bygevoeg word. Ek was nou nie myn Bobbejaan, hoor, halleluja, prys die Here. Geliefdes, ek vermaan julle as bywoners en vreemdelinge, om julle te onthou van vleeslike begeertes wat stryd voer teen die siel, halleluja. Kom kind van die Here, ons vermaan mekaar, kom ons help mekaar, kom ons dra mekaar se laste, kom ons, kind van die Here, ons oordeel nie mense nie, maar ons sorg dat ons reg is, maar as ons lief is vir ander mense, dan gaan ons hulle waarsku. Ek sê weer, as jy een kind het en jou kind staan op 'n afgrond, dan gaan jy een keer sê, mooi, my kindjie, kom gou hier, sodat jy hom in die hand vat en jy gaan hom nader trek, maar as hy nie wil hoor nie, dan het my pa gesê, my pa se buurman sê, Giliam, ek glo in sielkunde, my pa sê, ek glo in geikunde, as ek agter warm maak, dan smel die was, dan gaan jou kind se was laat smelt, want weet jy hoekom is hy, omdat jy kwaad is vir hom nie, maar omdat jy hom wil red, dat hy nie moet val nie. Net so moet ons ook daar wees om ons medemense te red, en hou julle lewenswandel onder die heidenen skoon. Kyk hoe jy lewe, kind van die Here. Die wêreld kyk na ons, hulle kyk nie na die Bybel nie. O, hulle kyk ook nie na die kerk nie, maar hulle kyk na ons. Is dit waar? Weet jy, baie kere tel ek op die wêreld, kyk na die kerk, en hulle soek al die foute by die kerk, en dan sê hulle sommer gou, dis hoekom ek nie die Here dien nie, sodat as hulle van julle kwaad spreek, soos van kwaaddoeners, hulle op die grond van die goeie werke wat julle aanskou, God kan verheerlik in die dag van besoeking. As hulle ons vals beskuldig, dis alright, laat dit maar loop, kind van die Here. Ag, laat dit maar loop soos 'n water op 'n eend se rug. Sorg jy net dat jy skoon lewe voor die Here. Sorg jy net dat jy nie kwaad met kwaad sal vergeld nie en sal sê, hoor jy, ek gaan jou kry nie. Nee man, my vrou het nou die dag gesê, kom ons word stil dat die Here God vir ons stry. As ons stry man, dan wil ek vanmôre vir jou sê, dis later 'n bloedbad, is dit waar? Die een sê en daai een sê, maar as ons sê nee, kom ons gee dit vir die Here, dan stry hy vir ons, halleluja. Wees dan onderdanig aan alle menslike verordeninge ter wille van die Here. O, ek is my eie baas, ek is my eie groot man. O, weet jy, dis hoekom jy ook nie werk kan hou nie, kind van die Here, halleluja. Wees dan onderdanig aan elke menslike verordeninge ter wille van die Here. Dit gaan oor Jesus. Jou baas moet kan sien, weet jy, ag man, weet jy, toe ek my tot bekering kom en ek wil gaan werk vir die Here, o, toe het ek 'n man gehad, hy het my gekataas, hy het my probeer sleg maak, maar weet jy, op die ou einde moes hy gesien het, ja, waarlik waar, hy het tog verander. Hulle moet kan sê hy het verander, of dit nie, of dit die koning is as opperheer, of die gouverneur as sy gesant, om wel kwaaddoeners te straf, maar die wat goed doen te prys. Hulle moet sê, ja, ons het alles probeer, weet jy, hulle het teen Jesus alles probeer. O, hulle het gesoek om hom dood te maak. Is dit nie waar, die kind van die Here? Dan sê hulle, hy is 'n valse profeet. Dan sê hulle, hy is 'n God. Hulle kon niks teen hom kry nie, kind van die Here. O, mag Jesus tog help dat ons lewe ook so sal wees, dat hulle niks teen ons kan kry nie. Want so is dit die wil van God, dat julle deur goed te doen die onkunde van die dwaase mens tot swyg sal bring. O, dat hulle waarlik sal sê, joh, weet jy, ons het alles getry om sy voete onder hom uit te skop. Ja, hier op Portable het hom getry om ons voete onder ons uit te skop. Hier is bedieninge wat gebid het, besems gevat het om ons uit te vee. Halleluja, ek het gesê, man, julle het vergeet, man, ek het 'n paar nommer 13 skoene. Ek staan vir Jesus en my vroutjie met hierdie paar nommer 8. Sy staan vas in die Here. Halleluja, prys die Here. As vry mense nie asof hulle die vryheid het as 'n denkmantel vir die boosheid nie. Halleluja. Kind van die Here, hoor mooi vanmôre. Ons moet nie loop en sê, ja, ons is kinders van die Here, maar nou kan ons maak wat ons wil, ons kan sê wat ons wil, ons kan doen wat ons wil nie. Nee, jou wil is nul, man. Halleluja. En God se weg is die regte weg. Halleluja. Julle moet almal eer. Hoor mooi vanmôre, eer ander mense, tree op teenoor ander mense soos jy wil hê hulle moet teenoor jou optree. Die broederskap liefde, julle moet almal eer. Halleluja, die broederskap lief hê. Ons mekaar lief hê, kind van die Here, mekaar se laste dra en so God se wet vervul. O, weet jy wat, kind van die Here, die kerk is aan vrot van jaloesie, man. Ons gun ander mense nie. Nee, weet jy, ek gun, man, ek is bly as ek my mensies vra om te preek en hulle preek beter as ek, halleluja. Dan sê ek, Here, volgende week wil ek dan weer 'n bietjie beter, prys die Here. Hy sê, God vrees die koninklike eer, halleluja. O, ek wil vanmôre vir jou sê, jy moet God vrees en die koninklike eer soek, kind van die Here. God se eer en jy sal die eer van die konings ook kry. Diensknegte, wees julle Here onderdanig. O, nee man, ek sê, ek werk maar net, want almal werk soos hulle wil. Ek werk ook net so, ek skuif net so in by die gemiddelde. Nee, werk asof jy vir Jesus werk, man. Diensknegte, wees julle Here onderdanig met alle vrees, nie alleen aan die wat goed en vriendelik is nie, maar ook aan die wat verkeerd is. Pastoor, asseblief, bid tog vir my, my baas is 'n help en hy gee my al die moeilikheid. Nee, weet jy, jy is reeds daar om hom te verander. Is dit nie waar, die kind van God, as jy Jesus se lig sal skyn, dan sal hy verander en hy sal sê, ja, waarlik waar, ek het alles getry, maar hierdie man staan vas in die Here, halleluja. Want dit is genade as iemand ter wille van die gewete voor God leed verdra deur onregverdigheid te ly. O, ek dink dan ons is op 'n teerpad, kind van die Here. O, ek dink dan alles moet met ons goed gaan, halleluja. Ek dink dan, kind van die Here, as jy God se kind is, dan is jy verhewe bo alle mense. Jy kry geen teenstand nie, want dit is genade as iemand ter wille van die gewete voor God leed verdra deur onregverdig te ly. O, ons moet maar ly as ons moet ly, kind van die Here. Laat net altyd Jesus se liggie skyn. Halleluja, is 'n liedjie wat sing, laat julle liggie so skyn dat die wêreld kan sien wat 'n wonderlike God julle dien. Want wat 'n roem is daar as julle verdra wanneer julle sonde doen en geslaan word. Maar as julle verdra wanneer julle goed doen en ly, dit is genade by God, halleluja. O, ons moet eintlik bly wees, kind van die Here. Hy sê, as hulle dit aan die nat hout gedoen het, hoeveel te meer aan die droë hout of aan die groen hout, kind van die Here, hoeveel te meer aan die droë hout, Kind van die Here, ons sal vervolginge hê, maar deur dit alles is Jesus met ons, want daartoe is julle geroep, daartoe is julle geroep om stil te bly, om die lig te skyn. Kind van die Here, hoor mooi vanmôre, halleluja, om anders te wees, halleluja, want hierin is julle geroep, omdat Christus ook vir julle gelei het en julle 'n voorbeeld nagelaat het, sodat julle sy voetstappe kan navolg. O, ons is Jesus se volgelinge, man, ons is nie 'n kerk se volgeling of 'n pastoor se volgeling nie. Dis hoekom mense uit die kerk uitval, kind van die Here. Dis hoekom mense uit die Godheid uitval, want hulle oë is op 'n mens. O, my pastoor het dit en dit nou weer verkeerd gedoen. Nee, gaan toets alles in die woord van die Here, want die woord gaan jou eendag oordeel. Halleluja. Sodat julle sy voetstappe kan volg. Volg net Jesus se voetstappe, kind van die Here. Hy wat geen sonde gedoen het nie en in wie se mond geen bedrog gevind is nie. Hy was rein, hy is rein. Hy sê, wees dan heilig soos hy heilig is. Hy sê, sonder jaag die vrede na met almal en die heiligmaking waar sonder niemand God sal sien nie. Want toe hy uitgeskel is, nie teruggeskel het nie. O, jene, nee. Ek rol hom nou my moue op, man. O, hoor, ek hou van hoe sê hulle die woord? Van konflik. Ek hou daarvan om my eie saak te veg. Dis hoekom dit so gaan met jou, man. Laat toe dat Jesus vir jou veg. Ek het 'n ding geleer, man. Weet jy, as iemand my nie groet nie, dan groet ek hom môre 3 keer. Een of ander tyd, dan moet hy handjie oplig en hy moet my groet. Halleluja. Toe hy gelei het, nie gedreig het nie, maar dit oorgegee het aan hom wat regverdig oordeel, wat self ons sonde in sy liggaam op die kruishout gedra het. Verstaan jy vanmôre? Hy het aan die kruishout gesterwe vir my en vir jou se sonde, sodat ons die sonde kan afsterf en vir die geregtigheid lewe. Halleluja. O, kind van die Here, hoor mooi vanmôre, ons moet die sonde afsterwe dag vir dag. Los die pampoenpitte uit, man, en vat vir Jesus vanmôre, hoor jy? Ja, pastoor, wat van die, ek praat weer van die pampoen, die bobbejaan met die pitte, kind van die Here, los dit en vat Jesus vanmôre. Halleluja, prys die Here, deur wie se wonde julle genees is. O, kind van die Here, as ons dit meer bely, as ons dit meer glo, wil ek vanmôre vir jou sê, ons gaan meer ontvang. Ons glo nie God se woord. Ek sê weer, ek het gesien hoe Jesus kanker laat uitval. As ons glo deur sy wonde en ons spreek dit en ons gebruik die nagmaal, dan kom Jesus vir my en vir jou deur. Ek sluit vanmôre af, want julle was soos dwalende skape. O man, ek was nou sommer 'n ou bokram, halleluja. O, julle was soos dwalende skape, maar nou het julle teruggekeer na die herder en opsiener van julle siele. Kind van die Here, wil jy nie vanmôre jou hande weer opsteek en sê, dankie my God en Vader, dat u genade vir my genoeg was. Here, dat u my gered het uit my sonde en my ongeregtigheid. Help my, my God, dat ek sal lewe tot ere van die Here. Here, dat ek 'n oorwinnaar mens sal wees. Dankie Here. Ek lees weer hierdie versie, want julle was soos dwalende skape, maar nou het julle teruggekeer na die herder en opsiener van julle siele. O Here, ek bid Vader, help my dat U my opsiener sal wees. Ek gaan vir Suster Selma vra om af te sluit. Dit was kort, kind van die Here, maar ek hoop dit het vanmôre vir jou iets beteken. Jy's by Jesus, dien die Meester. Hy alleen is trou. Hy is vanmôre jou herder. Hy is vanmôre jou opsigter. Hy is jou sielsbeminde. Hy is vanmôre die antwoord op al jou probleme. Dankie Here. Vader, ek kom in Jesus naam sê dankie vir die kosbare woord. Ek bid vir elke persoon wat geluister het, ontmoet hulle in elke omstandighede en dat hulle 'n wonderlike Sondag sal hê. So pleit ek hulle almal onder die bloed. Amen. En mag die liefde van die Here Jesus Christus, die gemeenskap van die Heilige Gees en die genade van God ons Vader met ons wees en by ons bly. Almal wat die Here verwag op die wolke, sê saam met my amen. Kom ons lewe soos skape van Jesus, geredde skape van Jesus. Ons het die merk van Jesus op ons voorkop. Mag dit in ons harte ingegraveer wees en mag ons so optree. Die Here seën vir julle. Mooi Sondag vir julle in Jesus naam. Baie lief vir julle. Amen en amen. Mooi dag. Amen.